Graad 7 Wiskunde met Juffrou Heidenreich. Okay, so kinders raak gewoonlik hierso te mekaar, omdat wanneer ons optel of aftrek met breuke, dan moet die noemers dieselfde wees. Maar sodra dit by vermenigvuldiging kom, dan vermenigvuldig ons ons tellers met mekaar. In hierdie geval 2 maal 1 gee 2 en 2 maal 2 gee 4. Maar ons vermenigvuldig ook ons noemers met mekaar, soos in hierdie geval 5 maal 2 is 10 en 10 maal 3 is 30. So, wanneer dit by vermenigvuldiging kom, werk dit anders as by die optel en aftrek van breuke. So ek wil hê jy moet aan die volgende scenario dink. Sê nou maar, ek het aardbeie, ek het blueberries of bloubessies en dan het ek yoghurt. Dit is elkeen of dit is drie verskillende items, né? Nee? Maar nou gaan ek dit in 'n smoothie gooi. En my smoothie se lem lyk soos 'n vermenigvuldigingsteken. Ek gaan aardbeie daarin gooi, ek gaan blueberries daarin gooi, ek gaan yoghurt daarin gooi en ek gaan iets heeltemal anders uit dit kry. So, hou gou aan en dan kyk jy. So jy kan dink aan aardbeie, blou bessies, yoghurt en ek kry 'n smoothie, iets heeltemal anders uit. So wanneer jy die vermenigvuldiging teken sien, dink aan die lem van 'n smoothie maker en dan weet jy, jy gaan glad nie een van daai getalle as 'n nommer hê by jou antwoord nie.